Ons maak vas, boys. There we go. What a beauty, guys. Just look at it. What a train. What a Roodekoppies train. You can't believe it. Oh, look here. Welkom terug by nog 'n episode van EA Blitz. Ek is Ebony, soos julle my ken. Yes, 2025 we're here. En soos ons vir julle gesê het, soos ons vir julle 'n video gemaak, gaan ons by 'n nuwe dam vis. En Bloemhof. Yes boys, ons is by Bloemhof. Ek en Penna. Hier's Penna. Sê chomma. Lekker lekker. Fred Diesel. Ons het laas ontmoet toe ek saam gaan hengel het vir die Valdam. En die Valdam Liga. So baie nice ou om saam te hengel, vang baie lekker saam. En ja, ek dink as ons so aanhou, gaan ons nog eendag bietjie voor bo uitkom, né? So ja, ons vang senior Noordwes die naweek by Bloemhof. Nog nooit hierdie dam gevis nie. Ek wou die dam vis het vanaf ek 12, 13, 14 jaar oud was. My dad het die kans gehad om hier te hengel. Dad, ek is hier. Dad was hier gewees. Nou is ek hier. So ja, wens my pa kon ook saam gewees het en weer by die dam gewees het. Hulle het lekker sport gehad saam sy vriend. En trok, altyd 'n groot trok. I don't know why, maar altyd 'n groot trok. Maar anyway, so ek gaan probeer vir julle 'n video maak. So as daar nie baie content gaan wees nie, vra ek om verskoning, maar ek en Penmaat moet konsentreer om vis te vang. En hoe meer visse in die net is, hoe beter vir ons. So ek het nie 'n kamera ou by my nie of vir Duncan om vir my video te maak nie, maar ek gaan my bes probeer. Ek het vir my 'n tripod gekoop so om dit te kan doen. So ek gaan my bes probeer vir julle. So stay tuned. Bly saam met ons en ouens, dankie vir al die liefde en support op die channel. Dankie dat julle almal subscribe het, die wat het. 2180 subs, 2182 nou. Ek het nou net gekyk, 2182 subs, amper op hy 2.3. So kom ons kom maar uit. Ek weet ons kan dit doen en dis al te dank aan julle. So like, share, comment, share dit na julle vriende toe asseblief, boys. Soos jou boetjie gesê het, as ons weer 'n video maak, nuwe dam en hier is ons. Check hy sunset. Check hierdie sunset, boys. Jy kry nie beter as dit nie. En nog beter, LL Signature Series on top of it. So ja, jou boetjie love julle. Peace. Ons gaan die ander manne gaan ontmoet en was awesome om Bloemhof te sien van die brug af. Ek was nog nooit hier nie. Dis ouens, dis 'n belewend. Vis breek oral, babers breek oral. Check, daar het nog 'n vis gebreek daar. Ja, daar's hy. So ja, die son gaan nou weg. Soos julle kan sien daar, ek en Penna is bietjie moeg. Penna is moeg gedryf. Hy het moeg gewerk, moeg gery, maar nou skop die excitement in. So kom ons kry hom by die ander kant uit. Ons kry ons goed reg. Sien julle môre. Stywe lyne. Let's go, baby. Well, ouens. Laat ons bietjie sit. So ja, manne. So 25 tot 30, ek dink dit is nou 30 minute oor 10. So ek gaan so 11 uur se kant toe. En ja, dat is weird. As ek hier kyk, daar kyk en ek weet nie, dit lyk of ek skeel is, maar anyway. Anyway, ander manne slaap al. Ons het lekker gekuier, lekker gebraai, lekker gesels, lekker tegnieke gepraat en dinge gepraat wat ons gaan doen. Ons is 6 ouens wat in ons klap hengel vir die naweek. So ja, en ek en Penmaat het nou sy katrolle gou gespoel. Hy is baie excited. Ons het vir hom hy het vir hom daai 10 pond se Legend lyn gekoop van Barend Breed. Awesome lyn daai. Ek vis hulle op my tacticals ook. En ja, soos ek sê, hy is super excited om hulle te vis môre. Ek is super excited om net te vis. Is Bloemhof, boys. Ons is finally hier. Ek het nie gedink ons gaan hier uitkom nie. Maar ons is hier. So ja, ouens, dankie vir al die liefde en die support op die channel. Is Asseblief, kom ons groei die channel nog meer en nog harder en hou vir ons duim vas vir hierdie naweek, laat ons as 'n span deurkom en dat ons die visse roer. So ja, dankie vir almal wat subscribe het na die channel toe en al die likes en al die comments. Baie baie dankie julle en asseblief, ouens, share die video. Al share jy dit na vier mense toe en een van daai mense subscribe, dan beteken dit klaar baie. So asseblief, ouens, dis mahala. Check hier onder is 'n blokkie, klik op hom en jy kan subscribe. Kos jou nie geld nie, kos jou niks, kos jou letterlik net om die button te klik. Net om op hom te klik. That's it. En dan weet julle volgende keer en die notification bell aansit. So wanneer ons nu iets nuuts drop, either shorts of videos, kan julle dit kry. So ja, asseblief, ouens, doen dit vir ons, doen dit vir julle, doen dit vir EA Blitz Angling. So ja, jou boetjie sal dit baie waardeer. So ek gaan nou slaap. Fredman het gou sy laaste goed in die bakkie gaan pak en dan gaan hy kom slaap. Daai man is dik moeg, boys. Daai man het al gewerk soos 'n waterotter. Daai man is ou mense. Daai man is moeg. Maar die adrenaline het al ingeskop, ek kan dit sien. So ja, maar ek is moeg, hy is moeg. Almal slaap al. So kom ons kry rus en lekker nagrus. En dan sien ons julle in die oggend wanneer ons 'n lekker koffie drink en dan sien ons julle weer by die dam. Cheers, boys, lekker slaap. Sien julle in die oggend. Peace. Môre môre, boys. Josie? Sê jy maar. Soos julle almal kan sien, ons ammo is gelaai, boys. Double garlic deegie, plain deegie gelaai. Freddy, sê jy bedoel? Môre. Sê ons gaan vir hulle kap hou. Lekker, man. Vir die ander ouens gaan môre sê. En dan my koffie gryp. Hier is die res van die manne. Sê jy maar. Goeiemôre. Lekker, lekker. Daar is die ander oom. Daar is die ander uncle. Wat sê jy? Lekker maar lekker. Lekker, lekker. Hallo. Hallo. Die moeties, die gat hy. Lekker, lekker. Hier laai ons die ammo. Ons is reg vir die bosveld. So ja. Ons is reg vir die bosveld, boys. Ons is nou besig om die laaste goeder te pak. So 4:40. Ons het so 4:10 opgestaan. Toe sê iemand in die huis, kraai hulle soos 'n kaggelhoender. So ja, maar kom ons vat die dag aan en sal julle updates gee en julle laat weet hoe die dinge loop. En ja. Let's go, boys. Let's do this. Let's do this. Sien julle daar by die dam. Daar gaan ons. Lekker, boys. Môre môre. Hier's Penna. Sê jy, Penna? Kort stokkie eerste. Lekker lekker, julle weet mos. En ons is getrek. Ons sit C2 vandag. Kyk hierso. Kyk hoe mooi is dit, die ouens. Kyk net hoe mooi is dit. So ja, ek sit reg, Penna sit links. En daar is die res van die oewer. So ja, ag ouens, kyk net daai sonsopkom. Kyk net daar. Beautiful. So ja, ons gaan vis, ons gaan ons beste gooi. Ek en Penna het ons dinge uitgewerk. So kom ons kyk of dit vandag vir ons gaan deurtrek. En ek is baie excited. Ek is baie excited. Wat ek sal doen is, as ek nou reg is voordat die kompetisie begin, sal ek vir julle sê so stelselmatig of net nadat die kompetisie begin uiteindelik. En voor ek gooi, sal ek net vir julle die eerste update gee. En dan ja, gaan ons van daar af. I'm so excited. I'm so excited. I just can't hide it. Ah, bloem off. Anyway, sien julle later. Say I'm cold hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No. Till the battle's won, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Yeah. Book all the cages, no, I won't sit and take it. No. They left me for dead, I guess I'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. They'll never, never, never learn. Till the battles are won, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. Till the battles are won, till kingdom come. Till the battles are won, till kingdom come. I'll never run. Ons julle. So mooi karper in die net. Kom ons kry nog een. As julle 9 vis gevang, 'n paar vis verloor en net so voor so 10 minute voor die tyd toe het ek 'n mooi run gekry. My gehardloop tot in die rekkie in. En hy bly hardloop. Ek moes tot amper by my keep net gaan. Ongelukkig, soos julle weet, partykeer verloor jy maar vis, maar nou ek en Pen het nie goed gedoen nie, maar ook nie sleg nie. Ons het daarom vis gehad. So ja, 'n paar grasies, 2 kurpers, 2 kapies en baber. So ja, maar kom ons probeer môre weer beter doen. Dan vat hy. Môre, môre julle, dag 2. Ons penmaat besig om sy goedjies klaar te maak. En my goedjies is reg. En ja, ek gaan my regterkant se stok maar weer paap gooi doen. My linkerkant se stok gaan ek probeer. Daar's 'n graaskoppie. Daar's 'n graaskoppie. So met 'n lekker bottom en 'n lekker sirkelhoek van mustard met 'n lekker bottom. So ja, my linkerkant se stok gaan ek gooi vir baber en hopelik kry ek 'n dik snor. So ja, kom ons kyk wat ons vandag doen. Gister was bietjie tough love, maar dag 2, kom ons vat hom weer vas. Julle ouens wat ingetune het en die video gekyk het tot hier, baie baie dankie. Ons waardeer dit. Ons try vorentoe nog nuwe damme te hengel en ek en Penna gaan nog dik dik hengel. En ons gaan nog baie damme gaan aanvat en nuwe damme leer en saam fish en al daai lekker dinge. So stay tuned and go anyway. It's going to be fun. Gaan lekker wees. Gaan probeer en sal julle laat weet op die einde van die dag. Cheers. Sien julle later. Peace. Ons sê manne, 5.52. Check hierdie tank, boys. Submarine. What a beauty. Ja. So Klaas gaan Fred my gooi met water, want dis maar tradisie soos julle weet. En ons het 'n klomp vis in die net. Maar ja, ek wil hierdie graag met julle deel want dis 'n vis van die leeftyd. Slijmerig, maar lekker. So ja, daar vat hy. Nou, als hier series wat ons woon. Hoe lyk dit? As dit guys, ons einde van die dag, ons einde van die sessie, 22 vis plus die mooi grasie van 5.52. So ja, ek en Penna het goed gedoen die keer. Baie beter vis gekry. En ja, soos julle sien, is nou nie die volste net ooit nie, maar is 'n paar visse boys. So kom ons release hulle. Dankie aan Bloemhof dat hy vir ons so mooi vis gegee het die laaste dag. Definitief gaan ons weer kom hengel hier. En as julle die video geniet het, gooi 'n like, gooi 'n comment in die comment section onder, share die video en dan doen ons weer vir julle sulke goed. As hy EA Blitz, sien julle op 'n volgende keer. vat hy.